Goeiedag, baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Nou ons is besig om te kyk na wyse woorde vir die jaar. En ons is hier in die begin, eerste dag van Februarie, eerste maand sal verby van 2019. Kom ons kyk na hierdie wyse woorde. Titus 2 vers 2 sê, verduidelik vir die ouer mans dat hulle nie mag toelaat dat die sonde hulle aan die slaap sis nie. Hulle moet so leef dat ander mense groot respek vir hulle het. Hulle moet met wysheid optree. Hulle moet onwankelbaar in die Here glo. Sy liefde uitleef en volhard op die regte pad. Hy gee 'n wyse woord en hy sê vir die ouer mans dat hulle nie moet begin dink aan aftrede en minder doen en minder gedissiplineerd wees en minder reg lê. Hy sê jy moet nou juist so leef dat jy die volgende geslag iets kan leer. Ek dink hierdie is woorde natuurlik vir die ouer mans wat uitlig, maar as woorde vir mans, vrouens, jonk en oud. Dat moenie ophou reg leef nie. Moenie 'n wendpaal in jou lewe hê en sê, "O, ek wil net tot daar kom. Ek wil net so oud word. Ek wil nog net hierdie jaar. Ek wou nog net tot laas jaar of wat ook al." Nee, hou aan. En hier is die ding, want ons het 'n invloed. Ons maak 'n verskil op mense. Ons deel wysheid uit. Hy sê ons moet onwankelbaar in die Here glo. Ons moet sy liefde uitleef en volhard op die regte pad. Dis iets van moenie opgee in hierdie jaar nie. Mense hou jou dop. Kinders hou jou dop, ouer mense, jonger mense hou jou dop. Kom ek en jy leef voluit vir die liefde van die Here hierdie jaar, reg deur die jaar tot en met Desember 2019. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir die wyse woorde van kom ons gee nie op nie. Kom ons dink jy daar's 'n aftrede of 'n afsnypunt van wanneer kan ek ophou nie. Ek gaan deurdruk, ek gaan klaarmaak, ek gaan volhard tot die einde toe met hierdie liefde, met hierdie wysheid, met hierdie dissipline in my lewe. Dankie Here, dankie dat ons 'n invloed op mekaar kan hê, by mekaar kan leer en dat ons respek vir mekaar kan hê op die manier wat ons leef. Dankie daarvoor. In Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.